In Jesaja 11 vers 1 en 2 wat sê daar sal 'n loot uitspruit uit die stam van Isai. 'n Loot uit sy wortel sal vrugte dra. Op hom, en dis Jesus. Die loot is Jesus. En op hom sal die gees van die Here rus. Die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. Luister. Ek het gesien in die naggesigte, sê Daniël. En kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van die mens en hy het gekom tot by die Ouwe van Dae. The Ancient of Days. En toe kom Jesus en toe word hy deur Johannes gedoop. En toe gebeur daar iets baie interessants. Toe Jesus uit die doopwater opkom, toe gaan die hemel vir hom oop. En hy sien die Heilige Gees in die liggaamlike gedaante van 'n duif op hom neerdaal.